Goeiemôre vriende, baie welkom uit 'n baie koud en 'n baie nat Port Elizabeth uit. Ons is baie dankbaar dat daar nog 'n bietjie reën val. Ons het eintlik in die stad baie mooi reën gehad. Dis maar net ons hoop maar, ons wonder of ons het in ons opvangsgebied ook gereën gekry het. So as daar iemand weet, stuur maar vir 'n boodskapie. Dankie vir almal wat nou dat weet het hoeveel reën ons by ons gekry het. Dit lyk baie, baie goed. Ons damme is regtig leeg, julle. Gister se lesing by die damme was Kougedam 3,89. Dis so amper niks nie. En die gesamentlike kapasiteit in al die damme saam is 9,97%. So ons hoop maar en ons bid dat daar in die opvangsgebied ook geval het en dat bietjie van daai water in die damme inloop. Sal jy op hoogte hou ook oor dit. Vriende, ons gaan voort met ons reeks uit Micha uit. Micha 2. Ons lees verder by vers 7. Beloof ek nie goeie dinge vir die wat opreg lewe nie. Hier is die Here nou aan die woord, né? Sê beloof ek nie goeie dinge vir die wat opreg lewe nie. My volk het in die tyd 'n vyand geword en in opstand gekom. Julle stroop die mooi klere af van die wat houtgerus by julle verbystap, soos soldate van die slagveld af. Julle jaag die vrouens van my volk uit hulle gerieflike huise uit. Julle vat die blywende gerief wat ek hulle gegee het van hulle kinders af weg. Vriende, hier gebeur 'n skokkende ding wat ons moet raak lees. God se volk, sy mense, die mense met wie hy 'n verbond het, wie hy 'n kontrak het, raak sy vyand. Dis letterlik asof hulle teenoor hom gaan stelling inneem op die oorlogsveld. En ons moet onthou, dis wat ons doen. Wanneer ek en jy in opstand kom teen God, dan word ons die vyand van God. En nou gaan die vraag, okay, hoe kom ons in opstand teen God? Wanneer ek en jy mense te na kom, wanneer ons hulpelose mense te na kom, wanneer ons hierdie soort onreg pleeg, dan raak ons die vyand van God. Amen. Skies. Kom ons bid hierdie gebed saam. Almagtige Vader, U wat nie afhanklik is van mense se diens, asof U iets van ons nodig het nie. U wat veel meer vreugde vind in die aanbidding van 'n nederige hart, gee my vandag die genade om U te eer. Laat ek dit doen met 'n hart waarin daar niks van die trots is, waartoe ek so geneig is nie. Laat my onthou, Here, dat U my gemaak het wat ek is, nie ek self nie, en dat U die begin, die Here en einde van my hele lewe in U hand hou. Gee dat ek die grense van my kennis sal erken, sodat ek wysheid by U sal soek. Gee dat ek die beperktheid van my eie krag sal besef, sodat ek roem in U krag, wat juist tot volle werking kom wanneer ek swak is. Ek aanbid U in nederigheid, sodat U my sal verhef tot 'n nuwe lewe in afhanklike gemeenskap met U. Amen. Vriende, daar is gemeentelede wat vandag verjaar, en ons wil graag vir hulle sê, baie geluk. Verjaarsdag vandag, Elma Roug, Keith Mitchelly, Johan Skooman en Sophia Terblanche. Baie geluk, ons hoop dat elkeen van u baie pragtige en 'n baie mooi dag het. Tot ziens.